Ek wil die Here altyd loof. Sy lof sal altyd deur in my mond wees. My siel sal hom beroem in die Here. Die ootmoediges sal dit hoor en bly wees. Maak die Here saam met my groot en laat ons saam sy naam verhef. Ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit al my vrees gered. Hulle het hom aangesien en gestraal van vreugde. En hulle aangesig hoef nie rooi van skaamte te word. Hierdie ellendige het geroep en die Here het gehoor. En hy het hom uit al sy benoudhede verlos. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die man wat by hom skuil. Vrees die Here, o sy heiliges, want die wat hom vrees, het geen gebrek nie. Die jong leeus ly armoede en het honger, maar die wat die Here soek, het geen gebrek aan enigiets nie. Kom, kinders, luister na my. Ek wil julle die vrees van die Here leer. Wie is die man wat lus het in die lewe, wat daar lief het om die goeie te sien? Bewaar jou tong vir wat verkeerd is en jou lippe, dat hulle nie bedrog spreek nie. Wyk af van wat verkeerd is en doen wat goed is. Soek die vrede en jaag dit na. Die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle hulp geroep. Die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners om hulle gedagtenis van die aarde af uit te roei. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Die Here is naby die wat gebroken is van hart en hy verlos die wat verslae is van gees. Menigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Die onheil maak die goddelose dood en die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. Die Here verlos die siel van sy knegte en almal wat by hom skuil, hoef nie te boet nie.